Hallo daar. Het jy agtergekom, ons is klaar met hierdie jaar. Ons staan op die vooraan van Kersfees. En ek wil net vandag 'n paar gedagtes met jou deel rondom Kersfees en die verwagting wat ons het, die afwagting wat ons het rondom Kersfees. Het daar al ooit by jou hierdie gevoel gekom van verwondering, wanneer jy aan Kersfees dink? Die dag, maak nie saak wanneer dit was nie, toe Jesus gebore was, was dit nie 'n besondere tyd, wat plaasgevind het, in die geskiedenis, van hierdie wêreld nie, waaroor ons, onsself moet bewonder nie. Maar ek wil jou in die skoene, of kom ons sê dan, kom ons vat het weer meer raak in die sandale van Josef en Maria sit. Dink 'n bietjie aan die gebeure voor en tydens die geboorte van Jesus, toe die engele aan hulle verskyn het, toe Jesus gebore is, en al daai die mense soos die skaapwagters, die wyse manne, selfs die betrokkenheid van Herodes, rondom Jesus sy geboorte betrokke was. Alles wat oor hom gesê was, die tekens wat in die lug was, volgens die ster, en dink net hoe moes hulle gevoel het, dink net hoe moes hulle hierdie gebeure verwerk het. En dan kom hulle in die tempel, en hulle loop vir Simon raak, daar in die tempel, en Simon sê die wonderlikste goed oor Jesus, wat hulle nooit ooit kon oor gedink of gedoem het nie. En dan sê die Bybel vir ons, en ek wil dit vandag vir jou gelees, in Lukas 2, net nadat Simon al die dinge oor Jesus gesê het, in Lukas 2 vers 33, sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Dit was, daai verwondering was buite hulle beheer, was buite hulle raamwerk van verstaan, en ek wil amper sê, hulle het met oop mond gestaan, en net hierdie hele gebeurtenis van waar hierdie seun Jesus Christus betrokke was, aanskou. Nou, die basis van alle hoop is verwondering. Verwondering kan nie beplan of uitgedink word nie. Wat jy sien, toe hierdie gebeurtenis plaasgevind het, het alles gebeur vanuit die onmoontlike. Daar was geen bewys wat kon gekry word dat daar die menslike faktor of die natuurlike sameloop van gebeure hierdie groot verwondering kon laat plaasvind nie. Want jy sien, baie keer kom God in en hy verskyn juis in die onmoontlike, daar waar ons om die minste verwag, daar waar ons geen aandeel baie keer het nie, kom God en hy help die mens sodat ons 'n verwondering sal. Want onthou, jy moet dink, toe Jesus sy verskyning maak, was op 'n tyd toe Israel 'n hopelose nasie was. Hulle het geen hoop vir die toekoms gesien nie. En Jesus kom en verskyn en uit die onmoontlike kom daar hoop vir die mens. En vandag, wanneer ek en jy ook in 'n onmoontlike situasie is, wanneer daar vir ons geen hoop is nie, kom God en hy maak sy verskyning. Daar sit jy voor oggend, of vanmiddag, of vanavond, waar ook al, of in wat die tyd, of waar ook al jy jouself bevind, in 'n hopelose situasie, en jy wonder, jy bewonder nie, maar jy wonder, wat die uitkomst sal wees. Jy wonder oor volgende jaar, na hierdie moeilike jaar, jy wonder of daar hoop is, jy wonder of daar verbetering sal wees. Maar uit die
wonde uit, kom bewondering, want wanneer God betrokken is in jouw leven en in mijn leven, wanneer daar iets uit die onmoontlike plaasvind, kom daar bewondering. Ons kry hoop, jy kry hoop, waar niemand dit verwacht nie. Denk, sit jezelf gauw weer in die skoene van Maria. Die engele verskyn na en sê vir haar, jy gaan een kind kry. En sy dink by haarself, maar dis onmoontlik, want sy was nog nooit by 'n man nie. Maar, uit die onmoontlike verskyn God en hy maak dit wat onmoontlik is, moontlik. En daar gebeur die wonderwerk van die geboorte van Jesus Christus, wat daar hoop bring vir die nasies. Ek wil jou gou vat na 'n bekende gedeelte toe. Jesaja 9 vers 5, juist oor die geboorte en die stuur van Jesus Christus. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hy sal die Heerser wees met die koninklike titels, naamlik, in my eie woorde, Wonderbare Raadsman, dis nou dis die titels, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Is dit nie wonderlik nie? Maar ek wil gou jou vat na die eerste woord, na wat hy beskryf as die eerste titel, die Wonderbare Raadsman. Het jy geweet die woord wonderbaar in Jesaja 9 vers 5 beteken letterlik meer as wat ek verwag. Mag 2021 vir jou raad bring vanuit God se mond uit meer as wat jy verwag. Mag sy leiding vir jou wees, meer as wat jy verwag. Mag hy 'n magtige God wees, meer as wat jy verwag. Mag hy 'n ewige Vader vir jou wees, meer as wat jy verwag. Mag hy jou vredevors wees in 'n onstabiele wêreld, meer as wat jy verwag. Maak reg, sodat God, hierdie God, wat ons die jou kan verras. Ek wil jou uitnooi, waar jy vandag sit, en jy het geen rigting nie. Jy het geen doel nie, want daar is jou doel en jou rigting aan skerwe, as gevolg van die samenloop van omstandighede en gebeure die afgelope tyd. Misschien ervaar jy juist hierdie tyd waar Kersfees 'n opgewonde tyd moet wees en 'n tyd van vrede moet wees, ervaar jy geensins van daardie goed in hierdie tyd nie. Nooi ek jou vandag om die God van verrassings in te nooi in jou lewe, sodat waar daar geen hoop is nie, waar daar geen rigting is nie, waar daar geen vrede is nie, dit gegee sal word, omdat God sy verskyning uit die onmoontlike maak vir sy kinders. Eerstens, omdat die Seun van God gebore was, op 'n tyd wat niemand dit verwag het nie, op 'n manier wat niemand kan uitpleis nie. Dien ons nie 'n wonderlike en 'n magtige God nie. En daarom kan ons fees vier. Daarom kan ons bly wees. Daarom kan ons vooruitkyk met 'n hoopvolle hart, omdat God reeds in die onmoontlike is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat wanneer ons vorentoe kyk en in hierdie Kerstyd beleef oor dit wat gebeur het rondom die geboorte van Jesus Christus, dat hy vir ons gebore was, dat hy
voor ons vrede brengt, dat hij voor ons verwondering brengt. In een tijd waar daar geen hoop, vrede en rechte voor baie mensen is nie. Bid ek vir elkeen, Here, dat u vir hulle sal bystaan en sal kom bemoedig en hoop gee. Eerstens deur dat ons net besef dat die grootste wonderwerk van alle tye, die geboorte van Jesus Christus, plaasgevind het in hierdie wêreld. Daarom het ons hoop. Daarom kan ons in bewondering staan oor dit wat gebeur het. Mag daar die geboorte elke dag in ons harte plaasvind, sodat daar verwondering kan wees elke dag oor die grootheid van God in ons lewens. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.